Ek groet in die wonderlike naam van ons Koning Jesus Christus, ons verlosser, ons saligmaker, op hierdie donderdag, die 22ste Januarie 2026. Ek is Jacques Pieters, hierdie is Brood vir die Siel, 0720202615. Hierdie is een ding wat ek geleer het in die lewe, vandat ek in die bediening is, vandat ek in die woord van die Here regtig begin ondersoek doen het en navorsing gedoen het oor die profesies, het ek agtergekom dat baie mense stel meer belang in profesies as in die woord van God. Baie mense wil eerder weet wat môre gaan gebeur, as wat hulle lewe in orde wil kry met die Here. Daar gaan nie tyd wees om jou lewe in orde te kry, wanneer die dinge skielik gaan plaasvind nie. En die woord waarsku ons ook, daar gaan 'n groot afval plaasvind voor die einde kom. En dit staan in die tweede boek van Tessalonisense, hoofstuk 2 vers 3, laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom en die mens van sonde geopenbaar word, die seun van die verderf. En dit gaan oor die wederkoms van Christus. Ek gaan eers dit 2 verse ook lees. Maar ons vra julle broeders met die oog op die wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons vereniging met hom, om nie gou julle verstand te verloor of verskrik te word nie, deur gees of deur woord of deur brief, wat van ons afkomstig sou wees, asof die dag van Christus al daar is. Onthou, Jesus het gesê in Matteus 24 vers 4, dat pas op dat niemand julle mislei nie. En daar is groot misleiding in deesdae se tye. Van pastore af, van geestelike leiers af, dominees, dit maak nie saak nie, daar's verskillende weergawes, en jy as persoon, jy is verantwoordelik vir jou eie siel. Wanneer jy die dag voor God gaan staan, in die oordeel, gaan jy antwoord op jou eie keuses in die lewe. Hoekom het jy nie dit gedoen nie? Hoekom het jy die verkeerde ene geglo? Want die Bybel is daar vir almal. En as jy nie weet om die Bybel te lees nie, en mense mislei jou met valse leringe, is dit jou eie skuld. Jy kan nie sê, maar Dominee Piet of Pastoor Gert het so en so gesê nie. Want dan gaan die Here vir jou sê, maar het jy nie die Bybel tot jou beskikking gehad nie? Het jou Bybel nie daar in jou rak gelê en stof opgehaar nie? Want luister wat sê 1 Tessalonisense hoofstuk 4 vers 13 tot 18. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. En waar lees ons van die basuin van God? Ons lees dit ook in Matteus 24. Jy kan dit gaan opsoek daar. Vanaf vers 29 tot en met 35. En die basuin kan ons vergelyk natuurlik met die 7de basuin in Openbaring 11, vers 15 tot 19. En dan 1 Tessalonisense 4 vers 15, want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lug, en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Hoofstuk 5 vers 1, maar oor die tye en geleenthede, broeders, het julle nie nodig dat aan julle geskryf word nie.
Want julle weet self baie goed dat die dag van die Here kom net soos 'n dief in die nag. En jy sien, dit is waar die probleem is. Mense wil die profesies ken, mense wil weet wat môre gaan plaasvind. En selfs partykeer gaan sien mense die waarsêers, die palmrielesers, die teekoppie-lesers en al daai tipe goed, die tarotkaart-lesers, die kristalbal-lesers. En dit is 'n sonde om dit te doen. Hoofstuk 5 vers 3 sê, want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, en sien ons nie dit nou plaasvind nie, sien ons nie nou 'n beweging wêreldwyd beweeg en hulle fokuspunt is vrede en veiligheid. Vrede en veiligheid. Hulle stel nuwe kommissies op, hulle stel nuwe boards op. Let op na wat op die wêreld se platform aan die gang is. Want dit is die tye en die geleenthede wat ons kan waarneem. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle, nie die ongelowiges, nie die gelowiges nie, die ongelowiges, dit tref hulle. Dan oorval 'n skielike verderf hulle soos die barensnood 'n swanger vrou, en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Maar julle broeders is nie in duisternis dat die dag julle soos 'n dief sou oorval nie. Jy moet gelowig wees om te weet wat die tekens en die tye is. Jy moet 'n kind van die Here wees. Jy moet die Heilige Gees hê, want die Heilige Gees is die een wat jou waarsku, wat jou leiding gee, wat jou leer. Geen mens nie. Julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees, want die wat slaap, slaap in die nag, en die wat dronk word, is in die nag dronk, maar laat ons wat van die dag is nugter wees, met die borswapen van geloof en liefde aan, en as die helm die hoop op die saligheid, want God het ons nie bestem tot toorn nie, maar om die saligheid te verkry deur ons Here Jesus Christus, wat vir ons gesterf het, sodat ons, of ons waak en of ons slaap, saam met hom kan lewe. Daarom bemoedig mekaar, en bou die een die ander op, soos julle ook doen. So luister wat ek sê. As jy 'n kind van die Here is, as jou geloofsake reg is met die Here, dan het jy nie nodig om bang te wees nie. Jy het nie nodig om te vrees vir die dinge wat kom nie. Want hy sal jou beskerm. Hy sal jou bewaar. Jy moet hom glo, hom vertrou, en jou hoop moet in hom wees. Want die wêreldse hoop is in die wêreldse dinge, en hulle vrees die dag, want hulle hoop is in die wêreld, en hulle wil nie van hierdie wêreld afskeid neem nie, want hulle hoop is in die wêreld. Luister, en daarom vrees hulle die dag van die Here. Maar wanneer hulle sê, vrede en veilig, oorval 'n skielike verderf hulle. Luister mooi. Maak seker jou saak is reg met die Here, want ons lewe in die tye, en as jy dit nie waarneem nie, of as jy bang is, dan is daar fout in jou lewe. Fout in jou lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie Here, dat U aan ons openbaar wat op U vertrou en in U glo. Dat U ons bewaar en dat U ons behoed teen die bose dinge. Vader, laat ons nie wankel nie, laat ons nie van die pad afgaan nie. Maar laat ons in die lig bly, Here, laat ons nie ook afvallig word soos sommige mense nie, maar dat ons in U hoop sal bly, in Jesus naam. Amen. Onthou wanneer mense sê, daar sekere boeke wat nie in die Bybel moes wees nie, moenie na hulle luister nie, want God is nie 'n dwaas nie. God het ons Bybel saamgestel. God het vir ons verseker om die regte boeke in ons Bybels te hê vir hierdie dag. Glo dit. Lees jou Bybel. Moenie toelaat dat die wêreld jou mislei nie. Groete.